Okay, dit lyk meer soos 'n movement book sale. Book sale. Kyk, kom ons kyk gou wat hier aangaan. Kom ons hoor bietjie. Okay, iemand wat 'n boek geskryf het. Hallo? Hallo. Hoe gaan dit? Meneer. Goed, dankie. Sy, sorry man, verkeerde hand, maar die kamera is hierso. Sy, hoor hierso, vertel my bietjie wat hier aangaan. Ons is hier besig met ons Parkveld. Park for People Against Race Classification. En hierdie is ons gazebo wat ons noem die Education Battle Station. Want die hele idee van die rasseklassifisering is 'n opvoedkundige taak, is 'n mindshift taak. So ons wil die mense moet anders dink rondom hulle identiteit en rondom ras. Want soos ons sê, primêr het ons nie gedefinieer op grond van jou velkleur. Jy hoor nie. O, okay, so dis waaroor hierdie gaan. Dis waaroor alles. So die apartheid tyd het die regering moeite gedoen om mense te verdeel. So in 'n nuwe tyd moet ons nou moeite doen om mense weer bymekaar te bring. En dis 'n opvoedkundige taak. Dis Net hoe ons sê, soos jy dis daar 'n sê. battle of the minds. En waarvoor ons dan op primêr gaan verstaan, is hierdie drie goedjies. Ons veg vir die beëindiging van alle raswette. Ons veg teen die gebruik van rasgebaseerde vergelykende statistieke. Soos wat hierdie plakate daar uitbeeld, dat dit 'n probleem is om groepe mense te vergelyk met mekaar. Die derde een, ons veg vir die akkurate erkenning van persoonlike en kulturele identiteit. Soos wat my vriend sê, hy is 'n Khoi man. Khoi. Ja, hy is nou 'n As sy, as sy. En wat is jou naam? Lennon. Lennon. As sy, so jy is ook deel van dit. Ja, ondersteun ook net. Wonderlik, wonderlik. Hoor jy, want ek het gedink ek gaan sommer hierso, ek sien die mooi gazebo, hè? Jene, is 'n mooi gazebo hierdie. Is daai jou boek? Ja, en as mense kan dan 'n kopie van my boek kom koop en dan die boek lees, lees hulle oor gevare van rasseklassifisering en rasisme. So ons idee is become colorblind. Okay. Boek kom koop en as hulle verder die veld op ondersteun, dan kan hulle petisie teken. Dis een. Kan ek hom teken om te sê ek stem saam met die veldtog. Ek is hier kleerling hier. Petisie 2 om te sê hulle stem saam met my, ons moenie groepe mense met mekaar vergelyk op grond van ras nie. Petisie 3 is om te sê ek is nie 'n rassie. Ek is 'n mens, is 'n Afrikaner en dan miskien het 'n spesifieke voorkeur vir sy kultuuridentiteit. My voorkeur is Khoi. Iemand anders wil Xhosa wees, Zulu, ander man wil Afrikaner wees. En die meeste mense sê hulle wil gewoonlik net as Suid-Afrikaner genoem word, punt, klaar. Ja, dit is actually 'n goeie punt wat julle het hierso. So En dit is julle eie, dis jou eie praktyk hierdie storie. Wat is hierdie? Hierdie is my eie inisiatief. Ek befonds dit self vir die laaste 15 jaar. Ons het in 1 Oktober 2010 het ons begin. Jene, en jy dra hierdie hele storie. So jy staan regtig sterk vir hierdie. Ja, want ek glo in 'n beter land en 'n beter Suid-Afrika. Iemand moet 'n verskil maak. Iemand moet probeer, ja. As sy, mooi man. Ja, en ek gaan nie, ek bly net hier. Okay, so hulle kan die boek sommer hier kom koop ook, né? Ja, en aan hierdie kant Wat is hierdie kant? Wys my. Besig met opvoedkundige taak. Keuse by die sessie. Hier is nou 'n paar slagspreuke. Equal rights for all. Let's build South Africa together. The Christian principle versus your race ideologies. You are not defined by the color of your skin. Don't love, make a living. Live to make a difference. Ah, sy, dis mooi. It's wrong to compare groups of people based on their race. And right is always right, even if nobody does it. Wrong is always wrong, even if everybody does it. Dis mooi. Jessie, dis mooi. Okay, julle check hierso. Dis mooi. Een regtig, kyk daar. Julle moet maar die video pause, dan kan julle mooi gaan lees wat daar staan. Dis regtig mooi hierso by die museum hierso, né? Hier is die museum. Hulle kan 'n draai kom maak hierso. Dan kan julle bietjie kom kyk en die storie luister. En 'n boek kom koop. Wat kos jou boek? My boek is R200 'n kopie. Okay, so as mense kom, dan kan hy petisie 1 invul, 2, 3, kan hy voltooi. Hy kan sy naam op 'n lys sit as hy deel wil wees van die WhatsApp groep en dan kan hy, ja, kan hulle doen, dan gee ek hom so 'n inligtingsblaadjie. Wat hy kan saam neem huis toe, so by die huis gaan deel wees. Okay, awesome. Okay, so julle wat in Oudtshoorn is, kom maak 'n draai. Kom maak 'n draai. En kom vind meer uit. Sy. Totsiens, julle.